Het jy die daad gedoen? Gelukkig is ek 'n gangster. Nee, daar's die saak is teruggetrek. Okay, nee, is goed so. Nee, is daarom nie moord nie, hoor, maar dit is skedule 5 oortredings. Dankie, Manda. Nee, ek het my vrou geklap in die gang. Een klap, ek kry 12 dae. Ja, dis die standaarde ding as jy die GBV doen, is standaard, ja. In hindsight, wag, laat ek eers Kyk, hulle het nou geskuif nou, nee, is nie meer 12 dae nie, is nou 7 dae. Nee. Ek moes wag vir trial. Just die nee, dan wil hulle jou Nee, laat maar sit, toe hoor. Hulle wil jou laat Toe kry sit. ek Ja, hulle wou, dan dis 4 jaar se trial, so ek sou nou nog gesit het. Ey nou fuck, hoe trek jy my beenhare uit? Maar ek Dankie, Ja, Divi. toe kry ek 'n advokaat, toe staan ons die bail, hulle het bail gedeny, toe staan ons dit teen, toe kom ek uit en toe ek was uit vir die 14de Februarie, toe boodskap sy my. Toe huil sy nou vreeslik, sy voel nou so skuldig oor wat sy aan my gedoen het en sy's jammer en sy wil die sake terugtrek. Toe sê ek, "Oké." Hoor hierso, nee, dis een ding waarmee ons sukkel. As ons enige GBV's doen, mans, vrou, maak nie saak wat se kant oor nie. Dit is mense, hulle doen iets en dan wil dit dadelik teruggetrek word. Nee, maar weet jy wat was interessant van hierdie? So sy het verlief geraak op 'n ander man. Okay. Op 'n man wat my boyfriend was. Maar anyway, dis 'n lang storie. Toe sy nou verlief raak op die man, toe gebruik sy 6 maande terug se insident om my en Januarie te laat toe sy nou saam met hom weggeloop het. Verstaan jy die narratief? Ek sien. Okay. En as ek mag vra, het jy daai gebruik om dit teen te staan, die teenstander? Jy kon. Nee, die advokaat het 'n hele ding gedoen oor kyk, as jy bail teen staan en jy gebruik die defamation en die goeters wat gebeur het in die public realm. Ja, ek weet nie wat ek het, daar's net so fucking boek wat hulle geskryf het. Ek het dit nooit eers gelees nie. Dankie, Ja. Timmy, dankie julle almal vir die MVP's, ek waardeer. MVP's Jean, Len, Manda, Linda, Ella, Kami, Tiny, Mugida, Sparkles, Marie, al die res, al die tappers. Dankie julle. Maar anyway, ja, it actually all led to the best time of my life waar ek nou is. So ek is nie kwaad of iets nie. Ek Tristan, kyk waar sit jy vandag. Kyk waar sit ek vandag. Kyk waar sit jy. Dis nie soos mense dink altyd, ek sê altyd dalk moet daar iets moet dalk net gebeur partykeer om jou in 'n beter posisie te laat sit. Verstaan jy? Absoluut. Ek bedoel, ek het goeters soos ek het nou 'n ding teen my ook wat ek wag dat dit moet klaarkom. Wat net nie wil fucking klaarkom nie, want hulle is treurig met dit. Maar ons try druk vir dit. So maar ja. Ja. Wat gaan nou hier aan? Baie dankie julle almal, ek waardeer. Wat nie so verstom lyk nie. Niemand gebruik die times 3 nie. Ek weet nie of hulle nou Ek het eers hulle hulle self gecancel. Hulle verkyk nou seker eers weer aan ons wat gesels oor goeters nou. Vergeet Daar's dit 'n glove, nou is op 'n glove. Ja, dis hoekom ek altyd my teenstander mute. Jou fans los jou nou vir hom. Jy weet, sodra hulle hoor iemand het iets teen hulle, dan kom hulle. Dankie rooi kop, dankie S. Ah, nee. Hulle kry vreeslik jammer, hulle kry jammer. Ah. Colleen, dankie dat jy nou roos op die glove gegooi het. Dankie Esmarie, dankie Ella. Kom Nee, ons kyk, druk iets nog. dit. Waar's die musiek nou? Ek kan ook speel. Ek weet om te bestel. Lauren, Gerda, Gerlie, waar's die musiek? Oh, Dankie baie Adele. dankie vir daai Hi een. Ale. Liewe wette. Ons is kont verstom oor die mooi man sy. Baie dankie julle, ek waardeer dit. Ja, yes, nee, ek moet sê nee, ek het nog nooit so baie mense in my life gehad nie. Liewe donder. Hi Miss Cumberledge. As ek nou toilet toe gaan op 'n live, is daar 2000 mense. Jo! Laat Gerlie bietjie geld laai daar by my. Wat gaan hier aan? Liewe donder, julle, baie dankie almal. Ek waardeer dit. Shit. Daar's 'n glove, donuts en op 'n glove. Gebruik die times 3 Julle, julle. daar's nog 'n maal 3. 24 sekondes. Come on guys. Ses Hi nuggies. guys. Dankie, S. Kom ons gooi, julle, kom ons gooi, kom ons gooi. Hi, Lucia. Angie Root. Laat ek net sien wie gift daar by jou. Margo! Angie, kom aan, VDM, druk terug just because, Mandy. Shine, Christian, hulle try net help, ek waardeer dit. Dankie, Esmarie, dankie, Lauren. Moet ek ook nou staan en dans? Dankie julle almal. Ja man, staan op, as sy. Laat hom saam. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú eres la Hi. Dankie julle almal, dankie vir die heart music, waardeer dit. Bye bye, dankie julle almal. Dankie vir julle almal, ek waardeer dit. Dankie, dankie, dankie. Tú, tú, sí. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Hou so aan, hou so aan. Staan, Hallo, staan, Mrs. C. staan. You are the reason women get abused. Fuck off. Sulke goed met groot fucking poesbekke. Dankie, Miss Cumberledge, Annie D. Hallo almal, baie dankie, Lucia, ek waardeer dit. Baie baie dankie. Hallo Mrs. C, hoe gaan dit? Hazel Eyes, ek is 30. Trail Trail, welcome, welcome. Fucking poes. Julle fucking Shaal is hier. Bro Taito is hier. So, hoe gaan dit met julle? Dankie, Molly. Waar vat jy? Moet ek hom sê? Okay. Christian, Ja. Sorry man. Mrs. C sê nou vir my ek moet jou laat weet van my match wat ek het. Mrs. Cumberledge. Sy is een van jou dinge. Haar man is 'n baie goeie vriend van my. Ek het 'n groot match one and done wat ek die 25ste doen. Dit is teen 'n dame, haar naam is Anthea Miller. Maar ek sê jou, ek sal laat sy of dalk Jean Ronel. dalk liedjie dalk meer vertel oor hoekom dit 'n groot match is. Julle moet my remind. Melissa! Gebruik gou die glove, julle, gebruik gou die glove, ons kan nog maak, ons kan nog skade maak. Gebruik gou die glove. Dankie, Donut, Weskus donut, Duchess. Donuts. Net donuts, julle, net donuts, net donuts, kom. Net donuts op die glove, op die glove. 10 sekondes. Annie D, Hussey. Whoa, fuck, snipe! Snipe! A whale! Lekker scorpion. Poes! Liewe fuck. Scorpion, jou eyster. Oh, fuck op 'n glove. Fuckers. MVPs. Ernest, Margo, Scorpion, jy's 'n moerse eyster. Duchess. Baie baie dankie. Dean, Esmerie, Dankie julle Annie almal. D, Ella Cadella, Just Because, Tiny, Vrolike S, al die res, al die tappers. Scorpion, jy's 'n MVP, jy's 'n MVP, baie dankie. Marjo, Chopper, baie dankie MVP, Michelle, Lucia, Caroline, Sean, Janay, almal van julle, baie baie dankie. Almal wat getap het. Margo, Dankie. dan wil jy nommer 2 by my wees, maar jy is nommer 1 daar. Ai, nou shit. Margo blok. Hoor hierso, ek, nee man. Nee, moenie, ek joke. Hoor hierso, ek waardeer dit regtig baie, Christian. Dankie dat jy Dis reg so. gematch het. Ek waardeer dit. Ek sal julle weer sien. Ek match gereeld teen Jacob. Jy weet ek is altyd teen Jacob op in sy live so. Maar anyway, dan sien ek julle weer. Dankie, ek waardeer Okay, dit. buddy. Lekker middag. As hy, bye bye. Bye. Right. Let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the Hi, Anay. expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Are you gonna drop the bomb or not? Is jy 'n poep? We don't have the power, we never say never. Sitting in a sandpit, Life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Waar is die kies? Leaders, we're